mijn naam is Henry van Wyk. Ik en mijn vrouw Lise het so 8 jaar terug Australië toe getrek. Ons is dadelijk in Brisbane geweest. Ons blijft van toe af hierso. Ik werk voor groot corporate, internationale corporate, als contractbestuurder in die mijnbedrijf. Ons kantoor is so 20 kilometer uit die stad uit. Ik ben optometrist, gekwalificeerde optometrist, maar mijn graad wordt niet erkend. So ik moet die examens gaan schrijven om te werken en ik heb dit nou nog niet gedaan. So ik heb al een paar deeltijdse werkjes gehad, wat lekker was, maar op dit moment is ik huisvrouw, mama, voltijds. Nou, een van die groot dingen wat ons dadelijk aangetrek het toen ons hier naartoe gekom het, is die feit dat jy kan buiten leef. Ek vir die familie gesê terug by die huis is, dis hoe ons groot geword, jy weet. Ja. Jy kan in die straat gaan speel, kan tok-tokkie speel, die kinders kan op hulle fiets, kan hulle winkel toe ry. Die straatkindertjies, die straatmaatjies kuier oor en weer. Jy hoor iemand aan die deur klop. Hallo, kom binnen. En die maas weet ook nie eens hoe hulle is by jou nie. Stuur hulle terug oor 30 minute en hulle doen dieselfde vir ons. Dis baie, baie lekker. Ja. Die ding wat ek die meeste mis is Afrikaans. En ek is baie lief vir lees en ek is baie lief vir boeke, Afrikaanse boeke. En om vir hulle Afrikaans te lees. En ek het vinnig besef, Hailey was 1 toe ons oorgekom het en Hayne was 4. En ek het vir hulle Afrikaans gelees en ek het vinnig besef, hulle gaan nie kan leer lees in Engels, ek aanhou vir hulle Afrikaans lees nie. So ek moes al my boeke bære en vir hulle begin Engels lees, Engelse Bybel lees en ook om te bid in Engels. Ons moes oefen om te bid in Engels, dat hulle kan Engels bid by die kerk. Want as hulle Afrikaans bid, dan verstaan niemand hulle nie. So die taal is vir my 'n groot ding. En wat jy vanselfsprekend vat in Suid-Afrika is oupa en ouma's om die draai. Ja. Nee, dit is om te help vir die wat kinders. Vir die wat daar is en beplan om oor te kom, gebruik elke geleentheid dat jou kinders by oupa en ouma kan gaan kuier. Want as dit hierso is, is nie meer naby nie. Dis 'n groot opoffering om dit te doen en babysitters is vrek duur in Australië. Drukkies deur Skype werk is so lekker nie. Ja. En die kos, ek onthou toe ons oorgekom het, wat se brood moet jy koop? Wat se kaas moet jy koop? Wat se die vleis proe snaaks? Gouda is 'n smart kaas. Ja, dis duur kaas. Jy kan nou nie meer Gouda. Ja, dit is dit. Jy moet anders te begin kos maak en anders anders proe. Ja, dit was ek mis ook kosse. Ek dink vir my was dit makliker om aan te pas as wat dit vir Lise was. Ek het werk toe gegaan. Ons het oorgekom en ek het opgestaan, ek het werk toe gegaan. Ek het friendly faces gehad by die werk. Ek het saam met 3 van die mense al van tevore in Suid-Afrika gewerk. En so brei jy maar jou sosiale netwerke uit en jou kringe uit. En as dit nie vir vriende was of gemeenskaplike vriende tussen my ouma en Suid-Afrikaners wat jou ingetrek het nie. Ja, van daai kant af uitgereik het. Ek moet sê dit was vir my baie moeilik. Ek het ten minste na jaar dat ek nog van gesê ek wil huis toe gaan. Ek wil môre huis toe gaan. Totdat ek bure van ons wat toevallig sy ouma ken in Suid-Afrika het ons by die kerk betrokke gemaak by 'n speelgroepie want toe ek hulle gevat het. En daar het ek mense en toe het dit my ook gedwing om uit die huis omdat ek nie werk nie, was ek in die huis die hele tyd. My gedwing om uit te kom met hulle, mense ontmoet, vriende gemaak. En dit het stadig begin beter raak. Daar jy moet die eerste stap neem. So my naam is Hayne van Wyk en ek is 11. My name is Hailey van Wyk and I'm 9 years old. Ek wil na Suid-Afrika toe gaan want die meeste van my familie is daar en ek het maatjies daar ook. I really want to go back to South Africa because all my family is there and I really like seeing them. I don't want to FaceTime them because it doesn't have the same feeling. So, een van die goed wat ek baie van hou, van wat my ma en pa my geleer het oor Suid-Afrika, is die taal. Want het is baie funny om net in die middel van klas iets te sê in die ander taal en hulle weet nie wat jy sê nie, so dat ze wat? En ek hou ook baie van die kos, want Suid-Afrikaners, sy diet is
baie vlees en ek hou van vlees. Ja, gaan kyk op wêreldwyd se sosiale media bladsye. Wêreldwyd. Dis 'n tuiskomplek vir Suid-Afrikaners in die buiteland.